Ons probeer weer raas hy. Amen. Die Here sê, Here Jesus sê in Openbaring, kyk ek kom gou en my loon is by my. As jy Bybels by jy het, blaai vir my, wag vir my by 1 Konings 16. As jy iPads, notepads, iPads, kry my daar by 1 Konings 17. Net voor ek begin, net vir jy, hey, ok, sit hom mooi boe, prijs die Here. Die ouwens wat van die 11de November af, is seker die receiver, wat iewers nie iets optel. Maar ek wil vir julle baie dankie sê, dat julle vir my en my vrou gebid het. Ons story het begin, die 11de November laas jaar, en soos jy weet, een ding wat ons glad is, het oor ons gekom. Ja, yes, dankie vir die backup. Maar jou is wat wel vir my vrou gebid het, baie dankie. Dit het gewerk. En sy is weer opgeneem donderdag. En vanoggend toe ek wakker word, toe ervaar ek die gees sê vir my, gaan self jou vrou af. En ek maak gauw klaar, en ek glip gauw daarby aan, en ek sê, Bokkie, kom bid gauw vir jou. En ek wil net aan allemaal hier teenwoordig, en ook aan die koninkryk van duisternis, een boodskap hierig. You've knocked on the wrong door. Satan het nie hierdie ding sien kom nie. Hy het aan die verkeerde deur geklop. For he didn't know that the Lord was in the house. En ek sal nie ophou bid vir my vrou. Ek sal nie ophou hande lê op my vrou. Ek sal my vrou nie ophou afsalf. Voor die Here God as oorwinnaar uit hierdie stryd tree en as oorwinnaar bekroon is en die slagveld nie opgeruim en skoon is nie en daar nie soveel as 'n voetspoor oorbly van 'n vyand wat sy borskop uitstoot het daarso. Ek sal nie ophou. Laat dit bekend wees. En ek sal versigtig wees om al die eer aan die Here te gee. Alles. Want alle eer, lof, dank en aanbidding en danksegging is sy. Bid. So vandag is dit my deel, my beurt om u te verveel. En ek vra dat jy best sal doen om wakker te bly. Verlede jaar het ek 'n geleentheid gehad om te preek oor die, ek het 'n introduction, inleiding tot die Bybelse eindtyd profesie gedoen, as jy reg kan onthou, die van die wat die was, vandag is die begin. En ons begin met the days of Elijah, the restoration, part 1. 1 Kings 16:17-16:29. En ons lees hierso van 'n koning met die naam van Agab en Elia as die profeet. Vers 29. And in the 38th year of Asa, king of Judah, began Ahab the son of Omri to reign over Israel. And Ahab, the son of Omri, reigned over Israel in Samaria 22 years. And Ahab, the son of Omri, did evil in the sight of the Lord above all that were before him. And it came to pass, as if it had been a light thing for him to walk in the sins of Jeroboam, the son of Nebat, that he took to wife Jezebel, the daughter of Ethbaal, the king of the Zidonians. Nou, by die volgende deel, as die Here my toelaat, die volgende preek,
dan gaan ons aan hiermee, dan gaan ons meer in diepte met Jezebel en oor Ethbaal, oor die Zidonians. And went and served Baal and worshipped him. And he reared up an altar for Baal in the house of Baal, which he had built in Samaria. And Ahab made a grove, and Ahab did more to provoke the Lord God of Israel to anger than all the kings of Israel that were before him. In his days did Hiel the Bethelite build Jericho. He laid the foundation thereof in Abiram, his firstborn, and set up the gates thereof in his youngest son, Zigab, according to the word of the Lord, which he spoke by Joshua, the son of Nun. Nou, daar baie profete, ons klassificeer hulle as die minor prophets, die klein profete, en die groot kanonne, the major prophets, in the Old Testament. Die hele Oud Testament staan bekend in Jewish terms as die Tanakh. Dit beteken, dit bevat die vijf wetboeken, Moses, die eerste vijf boeken, dit bevat die geskrifte as ook die profete, dit is die Tanakh. Nou, sê, Elia het nie een boek geskryf. Nou, daar is baie van hulle, hierdie profete, wat nie boeken geskryf het, wat een naam in, wat ingesluit is in ons Bybel nie. Soos Amos, Haggai, Malachi, the minor prophets. Maar Elia self het nie een boek geskryf, maar daar, naast Moses, word daar meer van Elia's sy lewe en sy bediening geskryf, as enige ander profeet, wat wel een boek geskryf het. Selfs in ons vier evangelies, word hy meer as 28 keer aangehaal. Nou, in Hebreeus beteken Elijah, beteken My God is the Lord. My God is die Heere God, Yahweh is my God. Dis wat sy naam beteken. In ander woorde, as jy sy naam uitroep Elijah, beteken dit, If you're looking for God, follow me, because I follow him. Interessant, die Hebreeuse name wat hulle vir die kinders gee en vir die mense gee, het diep betekenisse. Nou, drie plekke waar Elia feature, direct dier die skrif, ook in die Nieuwe Testament, is op die berg van verheerliking. Peter, James en John en Jesus went up to the Mount of Transfiguration. En dis waar die wolk hulle toegemaak het. En toe roep Jesus vir Moses. Hy sê, you who represents the law, I want you here. Moses, come. You who represent the prophets, I want you here. You come. En Moses en Elia het opgedag en hulle het gepraat. En die Here is baie getrou. Want 1400 jaar tevore, voor hierdie Mount of Transfiguration, het Moses vir die Vader gevra, show me your glory. Toe sê die Vader, in jou menselike lichaam, in jou sondige toestand, as jy my sien, sal jy dit nie maak. Because the sin of you, my holiness will devour. That sin, and that sin is part of you. So you won't make it. Maar ek sal verby gaan. I'll hide you in the cleft of the rock. And when I pass by, you can see me from behind. En net daai het sy gesig so laat skyn, dat toe hy van die berg afkom, het die Israeliete gevrees en gesê, maak net jou gesig toe, want ons is bang. Van nou af, praat jy met die Here, ons praat nie meer, ons wil nie meer hier wees, ons is bang. En die Here het sy hartbegeerte bewaar, hy het dit in gedagte gehou, en 1400 jaar later, op die berg van verheerliking, roep hy vir Moses en gesê, you wanted to see my glory? Hier staan hy, Jesus Christus. Jy wil my heerlikheid sien, nou kan jou man skou. Hier staan hy. Toe kom die stem uit die hemel wat sê, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Hear ye him.
luister na hom. Die tweede plek is in Malachi 4 vers 5 en 6, waar die vader sê, "And behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the fathers to the children and the heart of the children to their fathers. If I don't do this, I will come and smite the earth with a curse." Dis die tweede plek waar hy feature. Nou in Openbaring 11 vers 3, as ons net gou daai stukkie kan lees, daar feature hy weer. Openbaring 11 vers 3 tot 12. "And I will give power unto my two witnesses, and they shall prophesy 1260 days." Dis 3.5 jaar. Dis die eerste 3.5 jaar van die 7 jaar verdrukking. Die eerste 3.5 word volgens profesie genoem the beginning of sorrows, die begin van smarte. Die tweede 3.5 jaar, die tweede 1260 jaar tydperk word genoem die groot verdrukking. Dan sê hy, ek gaan my twee getuies stuur. Wie is hulle? Ons lees daarvan in Genesis, lees ons van Genesis 5 vers 24 van 'n man met die naam van Enoch. "And Enoch walked with God, and he was no more, for God took him." Die Here het hom kom vat. Die Here het hom kom afoes van die aarde af, terwyl hy gelewe het. Die tweede ou is Elia, wat deur die strydwaans van met vier perde kom haal is, weggeraap is. Hierdie twee ouens moet nog terugkom om te kom sterf. Wat Hebreërs 9 vers 27 sê, Hebreërs 9:27 sê, "It is appointed unto man once to die and then the judgment." As Christus hierdie dood nie gespaar is nie, hulle ook nie. Hulle moet nog terugkom om te kom sterf. En dit lees ons hierso. "They will prophesy 1260 days in cloth in sackcloth. These are the two olive trees and the two candlesticks standing before the God of the earth." Die Here is besig om hierdie twee ouens toe te rus vir daai taak van 3.5 jaar wat hulle moet die evangelie kom preek, verkondig. Onthou, daai tyd gaan die atmosfeer so dik wees van die mensdom, die atmosfeer gaan so dik wees deur menseregte wat jou verhoed om te preek, deur die duisternis wat absoluut die God uitgeskryf het uit hulle grondwette uit, in die moment wat jy preek, bekering preek, dan gaan jy toegesluit word vir hate speech en al die goed. Maar kom ons lees wat gaan hierdie, hoe gaan hulle dit doen? "And if any man will hurt them, fire proceed out of their mouth and devour their enemies. And if any man will hurt them, he must in this manner be killed. These two have power to shut heaven that it rain not in the days of their prophecy, and have power over waters to turn them to blood, and to smite the earth with all plagues as often as they will." Hierdie joppie sit nie in my en u nie. Hierdie joppie is vir daai twee. Hulle word nou toegerus vir daai taak, soos wat ons hier sit, heidaglik. "And when they shall have finished their testimony, the beast," die antichrist, "shall ascend out of the bottomless pit and shall make war against them and shall overcome them and kill them. And their bodies shall lay in the street in the great city which spiritually is called Sodom and Egypt, where also our Lord was crucified. And they of the people and kindreds and tongues and nations shall see their dead bodies through CNN, Sky Fox, Fox News, Sky News, will see their dead bodies 3.5 days laying on the streets, and they will not put their bodies in graves. And they that dwell upon the earth shall rejoice over the death of these two, and shall hold parties, shall have parties, and shall send gifts to one another, because these two prophets tormented them, they that dwelt on the earth. And after 3.5 days, the spirit of life from God entered them, and they stood upon their feet, and great fear fell upon those who saw them.
And they heard a great voice from heaven saying unto them, come up here. And as they ascended up to heaven in a cloud, and as their enemies beheld them. Hierdie is die twee getuienis waarvan Elia een is. Nou daar is in Bible scholar kringe is ons al die ouens met wie ek skouers skuur, almal is dit eens dat Elia is ten minste een van hulle. Daar is nog 'n dispuut oor die ander ou dat het Henog gaan wees, maar volgens Hebreërs 9:27 moet hulle daai kwalifikasie kom nakom. They have to die first before they can be raised. En party ouers sê dis Moses. Aaron. Maar Moses het 'n fisiese dood gesterf. Is net niemand het sy graf gekry, want die Here het geweet, as as hulle hom begrawe, gaan hulle nie die beloofde land intrek, hulle sal daar bly. So die logische conclusion is, dat het Henog en Elia is, want hulle het nog nie 'n aardse dood geproe nie, hulle moet nog terugkom, te kom sterf. Nou is die melkkos klaar. Now we're moving from milk to the solids. Ek wil hê in die geestesoog moet jy asseblief u meetinstrumente uithaal. En soos ek praat, soos ons beweeg deur die profesie, konstant hierdie land meet aan die geskrifte. Dit wat ons nou heidig die land waarin ons woon, meet hom denkbeeldig met die eie maatstaf en kyk op 'n timeline wat sy persentasie ons al gevorder het op die profesie tydlyn. The signs of the times. Toe koning Dawid regeer het, was Israel op sy pinnacle, op die kruin van sy sukses. Israel was on the apex, socially, monetarily, financially, and spiritually. Dis nou na Dawid geval het, na hy opgestaan het, om bekeer het, tot die Here en die pad geloop het, en die prys ook betaal het, vir sy sonde. Maar daarna, sien ons 50 jaar daarna, ongeveer 50, vat 'n koning die troon, wat sy naam Agab is, en ons het nou gelees wat Agab gedoen het. He did more to provoke the Lord to anger than all those before him. So, en van daai tyd, van daai dag af, het Israel in 'n vrieval gegaan. So Israel went into a nosedive. Hulle het die hele nasie totaal verwyder van die wet en die gebooie van God. En wanneer ons God se karakter het groei bly en sy MO, sy modus operandi begin verstaan, dan sien ons dat God does everything he does. He does according to a pattern. Daar's 'n ritme wat die Here deur die skrif volg en hy wyk nie af daarvan af nie. En dit leer ken ons in die Torah. Dit leer ken ons in die wet. God se karakter wil leer ken, leer die wet. Dan leer ons waarvan hy hou en waarvan hy nie hou nie. Dan leer ons wat God haat en wat hy lief het. En dan leer ons om dieselfde te doen. Dan sien ons patrone en beginsels. Patterns and principles. En daarvan is, een van hulle is, tydens 'n nasie, enige nasie, se donkerste uur, donkerste dae, donkerste jare, donkerste tyd, dan stuur die Here altyd 'n profet, sy profeet. Ek praat nie van hierdie Mickey Mouse ouppies wat rondhardloop. Jep, jep. Ons praat vir 'n ou wat sy boodskap kom lewer, thus saith the Lord, maak daarmee wat jy wil, en dan waai hy. Hy kom staan nie nog vir 'n offering en goed, koek en tee. Hy praat, delivers the message, and he goes. He makes sure when he goes, he keeps going. Die Here het ander opdragte vir hom. Hierdie tyd van Agab, het die Here ou voorberei, wat nie eers 'n boek geskryf het,
wat ingesluit, maar sy verhaal is daar. Ou met die naam van Elijah. My God is the Lord. Dan gebruik die Here, stuur hy altyd in 'n donker dag van 'n nasie, stuur hy sy profeet. Eerste ding, God does nothing in the earth unless he first reveals his plans to the servants, the prophets. Dat is een van sy beginsels. We staan vastgeanker op 'n beginsel. Nou moet ons kyk na die oomblik, hierdie oomblik in Israëlse geskiedenis, toe Elia sy verskyning gemaak het, as profeet van God. Nou sedert die Exodus, die uittog uit Egypte met Moses, met Godse konfrontasie, nie Moses' konfrontasie met Farao nie, God was in konfrontasie met Farao. Sedert daai tyd, was daar nog nooit 'n konfrontasie soos hierdie ene. Agab, Elijah en God. 'n botsing tussen duisternis in Israëlse geskiedenis tot op daardie punt. Met Agab as koning het die hele Israël geestelik, moreel en sosiaal gefrot en is verteer en het weggevreet van binne af, soos kangaroo. Nou kyk ons, hoe ver is ons? Hoe ver is die land waarin ek en jy bly? Meet hom, kom ons meet hom. Ons sit hom op 'n lyn, op 'n 1 meter lyn aan ons. Dit is mos nou maklik om die persentasies. Elke ou vir homself. Nou, as ons kom ons kyk van, ons is nou 2020. Kom ons kyk 50 jaar terug. Ek het 'n vriend, hy is gekwalifiseer in volkekunde. En hy het vir my gesê, die 1970s, hy sê, gee 5 jaar voor of 5 jaar na. That means the mid-60s and the mid-70s. This land was on its apex. Hy was op geestelik, moreel en sosiaal. Was hy op sy kruin van sukses. Hierdie land. Hy sê vir my, daar was sensorrade vir radio, tydskrifte, media. Hy sê, in Amerika was daar sensorrade gewees vir TV, daar het ons nog nie TV gehad. Die morele ethiek en ethiese kodes en gedragskodes wat hulle oorsprong uit Godse wet gehad het, het geseëvier, sê hy vir my. Kom ons meet hom. Nou, ek is geen profeet. I'm no prophet by any means. I'm no preacher by any means. I'm no teacher by any means. But I can be a voice crying in the desert. Prepare ye the way of the Lord before whom I stand. That I can be, that you can be. Maybe you're no prophet. Maybe you're no preacher. You're no teacher. But you can be a voice crying in the wilderness. Prepare the way of the Lord. He's coming. You can be that also. Let's be that. Let's do that. Ons weet dat die eerste president hierdie land verklaar het as 'n sekulêre staat. 'n Secular state. En in dieselfde asem het hy ook verklaar dat hierdie land 90% Christen is. Nou kom ons kyk, die oudheidse skale, die wat in die justice offices oral hang is, nou die regop mas met die toring, dwarsbalkie, met die twee bakkies wat hang in kettingkies. Hierdie kant het ons 'n secular state. Hierdie kant het ons 90% Christian. Nou in 2020, watter een het die swaarste geweeg? Watter een is nou nog van krag? Die sekulare staat of die 90% Christendom? Secular state. Sien die koppies maak so. Nou in 1 Konings 10 vers 11 sê die skrif, sê, ach, 1 Korintiërs, sorry, ek skryf bietjie lelik. 1 Korintiërs 10 vers 11 sê Paulus die volgende. Hy sê al hierdie dinge, onthou, Israel was 'n test case. Israel was 'n voorbeeld wat God met hulle gedoen het,
hoe hulle hom ongehoorsaam, as hulle hom ongehoorsaam was, as hulle sy wet verwerp het, dan het hulle gekwyn. Hulle het, they suffered the consequences of breaking God's law. 1 John 3, 4 sê, verduidelik vir ons die definisie van sonde. Wat is sonde? Is the transgression of the law. Is die oortreding van die wet, dit is sonde. Nou sê hy, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die einde van die eeue neergekom het. So die Here het hierdie goed opgeteken deur die profete in die geskiedenis van Israel om te vir ons te wys as ons distansieer van sy wet, as ons ons rug draai op die Torah, ons rug draai op God, dan gaan ons, Deuteronomium 28 is vol daarvan. Dit is die blessings and the curses, the famous chapter of blessings and curses. Nou moet ons gaan kyk hoe het God met hulle gewerk. En dan moet ons daaruit leer dat dit een is van God se baie patrone hoe hy operate, sy modus operandi. His patterns en wat gebou is op beginsels. Nou die verskil tussen 'n wet en 'n beginsel is dit. Ek kan 'n wet breek, ek kan hom buig en ek kan wegkom daarmee. Hang af hoe goed my prokureur is. But I cannot break a principle because a principle emanates from God. I can only break myself against the principle. As ek nou besluit, ek is nou moeg vir hierdie padordonans wat sê ek moet nou aan die linkerkant van die pad ry. Ek gaan julle wys van môre af ry ek aan die regterkant. Ek gaan julle wys. It won't be long before I destroy myself against that principle. So dit is presies waarop God se wet en sy woord en sy Torah en sy gebooie gebaseer is. Is op sy beginsels. Hy wil het so gedoen hê, ons doen het. Nou enige kind wat opgegee word vir adoption, wat in die adoption agency, hy bly in 'n kinderhuis, en hy word aangeneem deur 'n ouerpaar. Die huisreëls wat gegeld het toe hy in die kinderhuis was, is nou nie meer van toepassing. Die ouerhuis waarin hy nou gaan lewe en groot word, tot die dag wat hy sy vlerkies kry, het sy reëls. Net so met ons, toe ons die duiwel gedien het en verlore sonder God in hierdie wêreld was, het ons gedans volgens Satan se reëls. Do what you want. Bumperstieke, no rules, no fear, daar gaat ons, kaptein span die seile. Maar nou dat ons, dat God ons aangeneem het deur sy genade, dat ons tot bekering gekom het, besef ons is sondaars en ons verlore. Vader, neem my aan asseblief as die kind. Nou moet ons dans volgens God se reëls. Hy het ook reëls. Maar die wêreld wil hê, God moet die reëls maak. Almal kan reëls maak, die president kan reëls maak, die padowerheid kan reëls maak, ons het nie 'n probleem nie. Ons betaal die kaartjie en dan gaan ons. Net God mag die reëls maak. Maar ons vergeet dat die Here sê, onderwerp julle aan elke gesag wat ek oor julle stel, want geen gesag is daar gestel wat ek daar gestel het. En die wet word geskryf, en is gebaseer op die wet van God. So ons sal nie daarby verbykom nie. Nou kom ons kyk, hoe het die Here met Israel gereël gedeel, as hulle ongehoorsaam was, hulle gedistansieer het en weggeloop het van die Torah af, weggeloop het van sy wet af. Nommer 1, hy sê, ek stuur vir julle hongersnood. As julle weg, lees op, in Deuteronomium 28, uit 68 verse, vers 1 tot 10, Voor 1 tot 14 is daar 10 blessings, as jy die Torah hou. Maar van vers 16 af tot 68 is die vloeke wat jou gaan inhaal en oor jou gaan kom, as ons nie die wet hou. Dis so duidelik, tot ek verstaan. Nou, sê die Here as jy vir Israel, as jy die Here jou God se gebooie verbreek, dan gaan ek nommer 1 met jou praat deur hongersnood. Hoe gaan ek hongersnood bewerkstellig? Ek gaan die krane van die hemel toedraai, sluise. Dit gaan nie reën nie, dan kan jy kos maak. You can't grow crops. As jy jou bekeer, dan gaan ek die hongersnood wegvat. Maar as jy jou nie bekeer, nadat die droogte gestuur het nie, gaan ek
pestziektes die pestilens. Kom ons hou hierdie soos ons gaan. Onthou die Namibiese skaaltjie. Maak hom vir jezelf uit. As ons ons bekeer, dan gaan die Here die pestziektes wegvat en hy gaan die hongersnood wegvat. Maar as ons ons nie bekeer nie, dan sê hy, ek gaan vir julle die swaard stuur. I'll send the sword among you. Hy sê, bo op die droogte, bo op die hongersnood, bo op die pestziektes, gaan ek nog geweld stuur. Gewelddadigheid in die straten. Mensen mekaar net uitvat. Gewelddadigheid. Als je bekeer, ga ik je geweld, ga ik je zwaard wegvat, en ga je pestziektes wegvat, en ik ga die hongersnood wegvat. Maar als je niet bekeer niet, dan ga ik boop die hongersnood, die pestziektes, die zwaard, ga ik maak dat jouw land jou uitspoeg. Your land will vomit you out. Deuteronomium 28, vers 44, kom eens gaan lees om. Waar is Deuteronomium? Hou net so'n bietjie eks. Net gou kyk, het al gemerk. O ja, is hier so. Deuteronomium 28 vers 47 tot 52. Ek lees uit die Afrikaanse ou vertaling. Die Here sal teen jou 'n nasie bring van ver af, van die einde van die aarde af, soos 'n arend vlieg. Een nasie wie se taal jy nie verstaan nie. Een nasie hart van aangezig, wat een grijshaard nie ontsien en vir een seun geen genade het nie. En hulle sal die vrug van jou vee en die vrugte van jou land opeet, totdat jy verdelg is. Wat verdelg is? Wat vir jou geen koring, mos of olie, aandeel van jou beeste of aandeel van jou kleinvee sal laat oorblij, totdat hulle jou tot niet gemaakt het nie. En hulle sal jou in benauwdheid bring, in al jou poorte, totdat jou hoë en versterkte mure val, waarop jy in jou hele land vertrou het. Ja, hulle sal jou in benauwdheid bring, in al jou poorte, in jou hele land, wat die Here jou God, aan jou gegee het. Is daar een nasie in hierdie land, wat sy taal ons nie ken nie? Is daar een nasie in hierdie land wat van ver af kom? Is daar een nasie in hierdie land hart van aangezig wat grijsaards nie ontsien nie? Hulle sla hierso. So ons moet kyk, droogte, pestziektes, geweld, uitspoeg. Op wat er vier van die skale, hoe ver het Namibia geklim? Is al vier al teenwoordig hierso? Sien die kopies maak so. Al vier hierdie oordele is gevolge en is tot een mindere en een meerdere mate alreeds in werking in hierdie land. En is, al vier is ook in een minder of meer gevorderde stadium van momentum. So kom ons kyk na die plan. Die plan wat die Illuminati met Rusland gedoen het, gaan hulle aan die hele wereld doen. Dis die plan. Nou, die plan het een naam, ons kom nou by hom. Het gaan in die hele wereld doen en die lewe soos ons het geken het en tans ken, gaan binnenkort nie meer bestaan. Kom eens kyk na hierdie plan. 5 steps to world domination. Ek het met die ou gepraat wat vir die UN gewerk het al in 1991 en hy het my verseker dat hierdie plan het 5 stappe. Nou kom ons kyk na die Fabian Socialist Policy. Dit wat hulle in Rusland gedoen het, gaan ons doen. The Fabian Socialist Policy. Nommer 1, commercialization of state-owned enterprises. Het so iets al met ons gebeur. Is daar al van ons staatsentiteite gecommercialiseer, wat volgens business principles moet hardloop. Ek het vir Department of Transport gewerk vir 22 jaar. En toe hulle commercialiseer, toe split hy op in 5 of 6. In NITIS, Roads Authority, Road Fund Administration,
Road Safety Council en de MVA, die Motor Vehicle Accident Fund. Commercialization of state-owned enterprises. Daarna, privatization of state-owned enterprises. Ons kyk nou met groot oë na ons lugdienst. Hulle sit ook in een wankelrige positie en hulle wacht vir privatization. Hulle is alreeds gecommercialiseerd. Hulle moet alreeds, hulle lewe nie meer uit die staatskoffers nie, hulle moet hulle eie winste toon. Hulle kry die reg nie. Nou gaan die, of staat gaan het tot niet maak, of hy gaan het verkoop. En dan die derde punt van die Fabian Socialist Policy is mega business. Ek weet nie of jy al opgelet het nie, as jy oorals loop, hierdie Kleenex, hierdie soap dispenserkies, Bidwest Group, Proudly Bidwest. Dis groot maatskappye wat kleinkies uitkoop, en so pal hy hulle in. Dus hulle, want die Fabian Socialist Policy is, all small business must be destroyed. They want big business. Nou kyk ons na ander groepe, soos in die harde ware, die Beelkoos wat inkom en oorvat. Jy kan hulle maar net, jy kan net die hoe opmaak en oplet. En kyk, hoe die groot maatskappye, hierdie ouwens inpalm, een Unilever, hulle majority shares oor die soap industry, Tiger Brands, het is ouwens wat die moela het en hierdie goed te koop. En die vierde punt op die Fabian Socialist Policy is pauperization. Comes from the old English word to pauper, means om te verarm. Hy verarm jou. En ons het nou al reeds gehoor van die gap tussen die ryk en die arm moet kleiner gemaakt word, die dit wat die ouwens wat het, moet nou vir die ouwens wat nie het nie gee, en die ding is geskryf dier die poop. Die poos sit in beheer van hierdie ding. Dat is nou maar oopkaart te speel. En dan hoor ons geleide soos die Harambe plan of prosperity. Watch that space. Sustainable development, Harambe plan, check on. Ek wens ek kon op my bord gegooi het al die punte van die Harambe plan. Ek wens ek kon op my bord gegooi het al die punte wat hierdie ouens beplan. Van die Vision 2030 en die name ontcyfer wat laas so baie grys areas op is. Sustainable development. Ja, ons gaan nou die viskotas inperken. Ons gaan die vis oppas, die fauna en die flora oppas. Dit is nie so nie. Dit is nie wat jy dink nie. Gaan doen een bykie research, gaan Google, gaan kyk om, gaan Google om. En die vijfde punt is the seizure of all property. Om die gap tussen ryk en arm kleiner te maak en uit te wis, die ou wat nou een vijf slaapkamera is en net een daarvan beset, jy gaan van die arm families en die ander vier moet in huis wees. Sonder vergoeding. Dis wat kom. Ek dank die Here vir profesie, wat vir ons waarskie oor hierdie goed. Ons net ons oog opmaak en die goede begin ontcyfer. Dit is amper klaar. Daar is so vanmorgen een getuienis gelever het, gewees het, hierso. Maar dit het toe nie, het kom syk op die volgende beurt. Nou, ek vraag die Here, Vader, stuur vir ons, een Elia, wat sal sê, thus saith the Lord. Stuur om vir ons, Here. Stuur vir ons een John the Baptist, wat sal in die wildernis, in die duister, donker eeuwe van een land, sal uitroep en sê, prepare the way of the Lord, for his coming. Daar is nie meer baie tyd. Ek is baie oortuig daarvan. As Harambe geïmplementeer word, dan gaan die lewe vir ons, soos ons om gekende tot nou toe, verander. Heer het ons gewaarsku, hy sê, dit is die begin van smarte. Dis ook om nou, ons moet nou werk maak daarvan, that we will surrender all our property
all things we own to the lordship of Christ. Want dit behoort in elk geval aan hom. Hy sê, all the silver and all the gold is mine, saith the Lord. Maar kom ons maak ons in ons harte los van ons staf, van ons besittings. Want as ons dit nie doen nie, dan gaan ons 'n baie, baie moeilike keuse moet maak. Ons lees in die profesie dat die eerste 1260 dae, volgens die Joodse kalender wat 30 dae het, die eerste 3,5 jaar van die 7 jaar, ons moet nou kyk, net aan jou, Amerika, Abbas, in die UN. Ons moet kyk vir 'n 7 jaar verdrag wat geteken word. Daniel 9 vers 27 is baie, baie akkuraat. Hy sê, and he, the Antichrist, will confirm a covenant with many for 1 week. Die woord in die Hebreeuse woord 1 week is Shabuah. Dan sê hy, he will confirm a covenant with many for 1 week. But he will cause in the midst of the week, in the middle van die 7 jaar verdrag, gaan hy die sacrifice, hy gaan die Jode sê, man, gaan aan met julle tempel, bou julle tempel, offer die lammerkies, want vir die orthodoxe Jood bestaan Christus nie. Isaiah 53 is a forbidden chapter in die Tanakh. Hulle mag hom nie lees, want hulle verwerp Christus tot op hierdie dag. Ek praat nie van die messiaanse Jode nie, die ouens wat sy oë al oopgegaan het, ouens wat Christus embrace. Ek praat van die orthodoxe Jood. Jesus het 'n waarskuwing aan hulle gerig en hy sê, I came unto my own in the name of my Father and you received me not. Another will come in his own name and him you will receive. Dis die Antichrist. Omdat hulle my verwerp het. En die Here se woorde aan koning Saul was, nadat hy die eerste opdrag nie uitgevoer het nie, gesê, omdat jy my woord verwerp het, Christus, Messias, Yeshua, Mashiach, omdat jy my woord verwerp het, het ek jou as koning verwerp. So laat ons nooit in die posisie kom, waar die Here se woord verwerp. Maar laat ons nou werk maak daarvan, terwyl ons tyd het, om te sê, hierdie aardse goed, hier is 'n lewe hierna. En my aardse bestaan, gaan ek by beywer om die hemel te haal. Ons gaan hom mis of ons gaan hom haal. Die mens, elke mens, sterf net in een van twee toestande. You either die in your sins or you die in Christ. You die in your sins, you're lost forever. You die in Christ, you're alive with him forever. So that where the Lord is, we will be also. Nou die groot gevaar van being hooked on stuff is dit. Wanneer hulle sê, volgens profesie, gaan die chip voluntary wees. Jy vat hom of jy wil of nie. Vir die eerste 3,5 jaar tydperk. Maar die tweede 3,5 jaar met die groot verdrukking, then the mark, the chip, will become compulsory. En dan sal ons moet klaar gemaak het, die besluit gemaak het, gaan ek omvat for buying and selling, want die Here sê, as ons omvat is ons verlore, want die voorhoof van die mens is gereserveer vir die naam van God. En as ons die chip vat, is Satan se naam daar, dan that renders us irreconcilable to God. So die profesie is duidelik. En die Here sê, oor hierdie ouens het al hierdie goed gekom. En is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons, op wie die einde van die tyd gekom het. Ons, hierdie generasie, is bekend as the final generation. Ons weet nie hoe ver die wegraping is nie. Ons weet nie of hy aan die begin van die verdrukking die Here sy bruid kom haal nie. Ons weet nie of hy in die middel van die verdruk van die 7 jaar tydperk gaan kom nie. Ons weet nie of hy naby aan die einde gaan kom nie. But whatever the case may be, the rapture will take place before the millennium starts. Voor die 1000 jaar vrederyk kom, dan gaan die wegraping plaasvind. En waar ek preek, en hierdie, ek met ouwens deel oor hierdie eindtijd profesie, dan sê hulle, when do you think Jesus will come back? You think he will come back in 2021? Ek sê, ja. I believe Jesus will come back in 2021, either before it or after. And that leaves me free to keep preaching. So, maar die feit is, as hy gesê het, soos julle my sien opvaar het, so sal ek weer kom.
dan gaan dit so wees. Mark his words. He doesn't play with words. Jesus says what he means and he means what he says. So kom ons kry daai ding in ons harte reg vanmôre. Al is daar een ding wat ons reg kry. Let's get unhooked from stuff, from this world. En maak seker dat ons tyd uitkoop om ons plek te verseker in die hemel. Maar wat 'n sad dag gaan dit wees? Wat 'n droewige dag gaan dit wees as ek my lewe deurgegaan het en die hemel mis? Die jare, die x aantal jare wat die Here vir my gee op haar aarde, op hierdie aarde, om met hom reg te maak en in lyn te kom vir bruidskap. En ek het dit my tyd verspeel agter die TV, rugby, whatever. En nie erns gemaak met hom nie, dan gaan ek hierdie woorde hoor. Gaan weg van my. Want ek ken jou nie. En daai woorde wil ek nooit hoor nie. As ons mooi gaan kyk na die gelykenis van die saaier, as ons die gelykenis van die saaier verstaan, dan sluit dit elke ander gelykenis vir ons oop. In die sin dat die gelykenis gaan oor ware en vals bekerings. True and false conversions. Die gelykenis van die saaier, ek het al daaroor gepreek hierso. Eers dieselfde saad, dieselfde saaier, maar verskillende tipes grond, different types of soil. Die eerste een was by the wayside. Die voëls het gekom, opgepik, mense het vertrap, dit het nie gegroei nie. Die tweede ene is in the thorns, in die dorings. Die derde ene is stony places. Hulle het net opgekom, die son hulle vang, toe hulle weg. Maar een kwart daarvan, 25% that survived, fell in good ground and produced a harvest, 100-fold, 60-fold, 30-fold. So ons sit hier met al die saad wat gegooi is, sit ons met een kwart, 25% wat survive het. So kom ons van die 25%. Nou kom daar een gelykenis in die Nuwe Testament. Net een eentjie verder, wat Jesus ook sê. Die gelykenis van die 5 wise and the 5 foolish virgins. Dis nou die 25% wat oorgebly het. En hulle is in die helfte gedeel. Die helfte van hulle het dit nie gemaakt. So ons sit met een wiskundige presentasie van 12.5% wat het gaan maak. En dis my en u werk om te verseker, ons is deel van die 12.5%. As die besorg is oor die ewige lewe, dan gaan die werk maak om deel te wees van die bruid wat het gemaakt het. Please, hoor my lied. En die ouens wat bike ry, my vriend, if you're not safe, don't get on a bike. Don't get on a bike. En as enige iemand is wat nie seker is van sy geloof nie, kom praat met my. Bel my, maak 'n afspraak. Ons praat daaroor. Ons kan nou sit met die skrif. Ons kan nou vandag ook sit. Ek werk eens môre om 8:00. Maar maak seker. Make sure of your salvation. Paulus waarsku ons en sê, make every effort to make your election, calling and salvation sure. Maak seker jy het Christus en hy het jou, anders is ek barren and naked and lost. If Christ has me and I have him, I will make it. Die Here sê dis elke ou se verantwoordelikheid om sy eie saligheid voor God uit te werk met vrees en bewering. Nou ek het hierdie al by braaivleisvuur hierdie goeie gedeel en sê as jy nou 'n bietjie gewyn het, sê man, I don't like that gospel of yours. So I'm sorry man, that's the only one you've got. Dis die enigste reddingsboei, enigste skrif, enigste boodskap, wat in staat is om die mens sy siel te red. Geen ander boodskap doen het nie. There's no name under heaven by which man can be saved other than the name of Christ. But that's the way it is. That's the way God wrote the book and that's the way we dance. En as hou nie daarvan hou nie, dan is het too bad. Want Jesus is my advokaat op die oordeelsdag waar God die Vader die regter is. He's the chief judge of the universe. En ons moet seker maak dat ons ken die advokaat. Dat die dag wanneer ons daar instap en sê, Jesus, will you please stand for me? Say, sure. Open the book. The book of life. Your name's in there. I'll stand for you.
But if you don't, if you rejected Christ, maybe you've been dodging God for years, and you come there, you die. My ironies hierdie, die byklops in die land. As hy een van hulle bykers val en hy is weg. Die boodskapies wat deurkom, R.I.P. Rest in peace. While the Bible says the wicked have no peace. Dis die werklikheid. Kom ons kry hierdie, let's get the gospel right. Kom ons kry die evangelie wat ons preek reg. And we don't sugarcoat it. We tell it like it is. En ek vraag weer eens, Here, stuur vir ons Elia. Stuur vir ons Elia. One that will blow the trumpet once again, that which says, all is not well in this land. Stuur vir ons die ou Here. Wat die presidente gaan aanvat, en die ministers gaan aanvat en sê, all is not well according to God's law in your country. This and this and this you need to change. Otherwise, this and this will come upon you. Send us an Elijah, Lord. Asseblief. Ek sluit af met Deuteronomium 10 vers 12. As jy daarna toe kan blaai. Hy vra die skrywer een ding. Hy sê, and now, O Israel, praat met ons ook. What does the Lord your God require of you? Other than to fear the Lord your God, to walk in all his ways, and to love him and to serve the Lord with all your heart and with all your soul. Ek het 'n vraag hierso. Is dit rarig te veel? Gevra. Is dit rarig te veel gevra? Nou kom ons dien die Here hier jaar. Kom ons dien net die Here. En vra, send us an Elijah. Hierdie was deel 1, deel 2 gaan volg, dan gaan ons meer in Jezebel in, gaan ons meer in die Zidonians in, dan gaan ons meer in die lewe en ministry van Elia. Dan gaan leer ons daai. Kan my maat van de berre, ons gaan nou hierdie diens afsluit. Hemelvader, ons sê vir jy dankie vir jy woord, wat vinnig, wat krachtig en skerper is as 'n tweesnijdende swaard. Dankie Here dat jy woord scheiding maak tussen siel en gees en scheiding maak tussen murg en been. Ons vra Here dat ons redding sal koester, that we will cherish our salvation. Because Paul writes and he says, how shall we, the saved, escape if we neglect such a great salvation? We are no prophets by any means. We are no preachers by any means. We are no teachers by any means. But we can be a voice crying in the wilderness, prepare ye the Lord, the way of the Lord before whom we stand. Help us to be the voice crying in the wilderness to prepare the way of the Lord. Will you let it be our portion, O God, salvation and eternal life through Christ. Everyone here, now may the Lord bless you and may the Lord keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift up his countenance upon you and give unto you his peace until we meet again. In the name of Jesus Christ, we ask. Amen. Mag Here u seën, u behoed, bewaar van alle onheil. Jy ons op die bikes. Maak seker, ons maatjies val in die